brothers and sisters, Lucas, Ursula, naaste familie, Sebastian se maats, van skool af, almal teenwoordig, voor ek in die diens aangaan, gaan ek vir Marissa vra om net 2 Bybels, Lucas en Ursula te oorhandig. Die konfunerals het altyd daar die gebruik, waar ons baie dankbaar is, om vir die heel naaste veel naast is dit die Bybel te oorhandig in die oomblikke van seer en droefheid. Maar sy het oorhandig is die voor. Ons lig en ons redder, vir wie sou ons bang wees? Die Here is ons toevlug, vir wie sou ons vrees? Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus die Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Broers en susters, ons moet daartoe staat wees om in lief en leed, blydskap en droefheid altyd die Here te kan loof en te kan prys.
En dan ook by hierdie geleentheid vanoggend wat nie vir ons maklik is nie, gaan ons nou as 'n lofsang tot eer van die Here sing die bekende oorwinningslied. Kom ons staan en dan sing ons hierdie lied tot lof van die Here. Terwyl ons sit, vir ek ons die Bybel gaan lees en aan die prediking sal doen, kom ons sit net so, dan bid ek vir ons saam. Ons Vader wat in die hemel is, hoe dankbaar kan ons nie vanoggend wees om U as die enigste en lewende God te kan aanbid nie. U is die Vader van Jesus Christus, die een wat U na die aarde toe gestuur het om in ons plek aan die kruis van Golgotha te sterwe, om ons sondes te vergewe, om die dood en die hel te oorwin,
en ons wat in die naam van Jesus Christus sterwe, die ewige lewe te gee. Here, in kort is dit die evangelie van Jesus Christus waarin ons onvoorwaardelik glo. Dat Jesus die Seun van God is. Ons middelaar. Die verheerlikte Here wat aan die regterhand van God, die Almagtige Vader sit, om vir elkeen van ons 'n plek te berei, sodat wanneer ons sterwe, ons by die Here in die hemel sal wees. En hierdie geloofsgedagte moet Wikus en Ursula en almal hier vandag teenwoordig vasknoop in hulle gedagtes. Die Heilige Gees toelaat om dit op die tafels van hulle harte te skrywe, dat wanneer ons in Jesus glo en ons kom te sterwe, lewe ons. Want hierdie evangeliese waarheid is vandag in besonder op Sebastian van toepassing. Dat daardie oomblik, toe sy oë gebreek het en hy die lewensasem uitgeblaas het, was die engele van God teenwoordig op die toneel. En was dit die engele van God wat hom beskerm het teen sy grootste vyand, naamlik die dood. En deur die bloed van Jesus hom deur die dal van doodskade weer gedra het en hom gebring het by waters waar daar vrede is. Nou is hy 'n eregas aan die tafel van die Here. Hy salf sy hoof met olie. Hy geniet u goedheid en u guns. En hy het tuis gekom in die huis van die Here tot aan lengte van dae. Mag Here u gee dat hierdie evangeliese waarhede vir Wikus en Ursula en almal teenwoordig tot ware troos wees. Want nou het ons niks anders as om aan vas te hou die wete of ek lewe en of ek sterwe, ek behoort aan die Here. Ons dankie vir Sebastian se lewe, 15 jaar wat u vir hom gegee het. In u raadsplan was dit genoeg. Hier op die aarde het u sy lewensboek en sy lewensverhaal geskrywe. Ons wil glo dat u daar agter 'n uitroepteken gesit het. Toe u vir Sebastian Saterdag tot hoordiens geroep het. Dankie Here dat ons hier kan weet dat ook Sebastian se tyd was in u hande. Vir Wikus, Ursula, die naaste familie, sy skoolmaats, sy onderwysers, almal wat vir hom lief was, wat te doen gehad het met sy lewe, wat hier is vandag. Here, U is deur die Gees en deur U woord teenwoordig. My gebed is vir elkeen. Troos hulle. Vee die trane van die wange.
Omverm u self oor hulle, omvou hulle met u liefde, seed hulle met u krag. Sluit hulle geloofs oop, dat hulle sal weet, al kan Sebastian nie vandag na ons terugkom nie, ons is nou op pad na hom toe, by die Here in die hemel. Troos elke geliefde hier, Vader, en rig dan in ons gedagtes op die dinge wat daar bo is, nie op dit wat op die aarde is nie. Want die dinge van die aarde is aan die verbygaan. Maar die dinge by die Here in die hemel is ewig. Tot die opbou van ons geloof en tot die vertroosting van elkeen teenwoordig, bid ons hierdie gebed in Jesus se naam. Hy wat is, die begin en die einde, die eerste en die laaste, die Alfa en die Omega, die opstanding en die lewe. Amen. Vanoggend vir ons 'n gedeelte uit die Ou Testament lees wat ek dink ook gepas is by die gebeure van Saterdag af tot hier toe. Dit is 2 Samuel hoofstuk 12 van vers 13 tot by vers 25. Toe sê Dawid vir Nathan: "Ek het gesondig teen die Here." En Nathan sê vir hom: "Die Heer het jou sonde vergewe, jy sal nie nou sterwe nie. Maar omdat jy deur hierdie daad die vyande van die Heere aanleiding gegee het om hom te laster, sal hierdie selfde kind wat vir jou gebore is, sterwe." Nathan het huis toe gegaan en die Heere het die kind wat Uria se vrou vir Dawid in die wêreld gebring het getref. Die kind het ernstig siek geword. Dawid het tot God gebid vir die kind. Hy het hom verootmoedig deur aanhoudend te vas, om terug te trek en op die grond te lê. Die hoofde van sy huishouding het hom probeer ooreed om van die grond af op te staan. Maar hy wou nie. Hy het nie saam met hulle aan tafel verskyn nie. Op die 7de dag het die kind gesterwe. En Dawid se amptenare was bang om hom te vertel dat die kind dood is. Hulle het gesê: "En nou, toe die kind nog gelewe het, het ons met die koning gepraat en hy het nie na ons geluister nie. Hoe kan ons nou vir hom sê die kind is dood? Hy sal 'n onbesonde ding aanvang." Dawid het agtergekom dat sy amptenare onder mekaar fluister. En hy het afgelei dat die kind dood is. "Is die kind dood?" het hy gevra. "Hy is dood," was hulle antwoord. Toe het Dawid van die grond af opgestaan. Hy het gaan was, reukolie aangesmeer, aangetrek en na die heiligdom toe gegaan om te aanbid. Hierna is hy huis toe en het hy kos gevra. Hulle het hom 'n ete voorgesit en hy het geëet. Sy amptenare vra hom toe: "Wat doen u nou? Toe die kind nog gelewe het, het u gevas en gehuil. Nou dat die kind dood is, staan u op en u eet." Sy antwoord was: "Terwyl die kind nog gelewe het, het ek gevas en gehuil. Want ek het gedink, wie weet
Dalk is die Here my genadig en dan sal die kind lewe. Maar nou is hy dood. Waarom moet ek nog vas? Kan ek hom na my toe laat terugkom? Ek gaan na hom toe. Hy kan nie na my toe terugkom nie. Daarna het Dawid sy vrou Batsheba getroos. Hy het by haar slaapkamer ingegaan en by haar geslaap. Sy het 'n seun in die wêreld gebring en Dawid het hom Salomo genoem. Die Here het hom liefgehad en het hom deur die profeet Nathan Jedidia laat noem, wat beteken die Here het hom lief. Geliefdes, wie kus Ursula, maar die Here praat vandag. Elkeen teenwoordig, mag die Here vir julle tot troos wees, ook deur die woord wat hy vanoggend vir julle bring. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, broeders en susters en kinders, almal teenwoordig hier by Sebastian se gedenkdiens. Vanuit die woord van die Here lees ons van die omstandighede van koning Dawid. Dit wil sê Wikus en Ursula, hoe sy lewe nou daar uitgesien het ten opsigte van die teks wat ek gelees het. En daar is bepaalde woorde wat koning Dawid se lewensomstandighede beskryf het. Hoe hy hom op daardie oomblik bevind het en waar het hy hom op daardie oomblik in sy lewe bevind. En die woorde wat sy omstandighede beskryf het, is die woorde: Dawid se kind is dood. Hierdie woorde, Dawid se kind is dood, het 'n wêreld van smart en droefheid in Dawid se lewe teweeggebring. As jy mooi saam met my geluister het, Wikus, en jy het dit vir my gister vertel, dat jy ook gedoen het soos Dawid gedoen het, en Dawid het ook gedoen soos jy gedoen het. Hier sê die Bybel dit. Toe sy kind doodgaan, of gehoor het hy is dood, het hy op die grond gaan lê. Jy het my vertel hoe jy langs Sebastian gaan lê het, toe hy gesterf het. En weet jy, Wikus, dis hoe die Here werk. Ek het nie voor die tyd die goed geweet toe ek die preek voorberei het nie en die preek weer gesoek het nie. Wys jou net hoe werk die dinge van die Here. Dat dit wat Dawid, Israel, julle, hy beleef het, het julle beleef. Toe Sebastian gesterf het. Dawid se hart was gebroken gewees oor die dood van sy kind. Want hy het sekerlik ook drome en ideale vir sy kind gehad. Jy het my gesê, en ek het op een van die fotootjies gesien, jylle drome, jylle ideale wat jylle vir hom gehad het,
Dikkens het my gesê, hy het baie daarvan gehou om modelle te bou. En dat sy droom was, was om 'n vlieënier te word. En so Sebastian, jylle drome vir hom nou nie meer bewaarheid sal word op hierdie aarde nie. Dieselfde situasie het David om ten opsigte van sy kind bevind. David se drome vir sy kind is nie bewaarheid nie, want sy kind is dood. Jylle drome sal nie bewaarheid word nie. Ek gebruik maar die Bybelse woord, want Sebastian is dood. Nadat David hierdie verbuisterende woorde aangehoor het, soos jylle dit saterdag Ursula, jy moes dit hoor, want jy was op pad na die toneel, dat David gehoor het dat sy kind dood is, sou 'n mens verwag het, dat David totaal en al moedeloos oor die lewe sou geword het. Sy ambtenaar het vir mekaar gesê, ons kan nie vir David sê, sy kind is dood nie, want net hoe vang hy 'n onbesonde ding aan. Net hoe neem David sy eie lewe as hy hoor sy kind is dood. 'N mens sou verwag het, Wiekus en Ursula geliefdes, dat David na die dood van sy kind, dalk vir God kwaad sou geword het. Die sterkste woord wat ons in oomblikke van hierdie van die lewe kan gebruik, is dat wanneer geliefdes, 'n geliefde aan die dood afstaan, dan raak baie mense verbitterd teenoor die Here. Hulle beklei met God oor dit wat gebeur het. Maar dan lees ons die verhaal van David hier met die dood van sy kind, is dat David het nie vir God kwaad geword nie. Hy het nie verbitterd geword nie. Hy het nie 'n onbesonde ding gaan doen nie. Wiekus Ursula, luister mooi vanoggend. Wat het David gedoen toe hy gehoor het sy kind is dood? Hy het opgestaan. Hy het gaan was. Hy het sy liggaam met olie gesmeer. Wiekus en Ursula, Ursula het dit gestaan ook so fisies vir jou gesê. David gaan na die huis van die Here. Na die dood van sy kind. Gaan soek David God op in die tempel, in sy heiligdom, sê die Bybel. Hoekom in die heiligdom van God? Hoekom in die tempel? In ons taal vandag, hoekom gaan David kerk toe na die dood van sy kind? Want hy weet, daar in die heiligdom, daar kan hy sy kop op die skouer van God sit en kan hy sy diepste leed, sy verweerde siel teenoor God openbaar. En kan hy by God in die heiligdom vertroosting kan gaan soek. En dan sien ons wat gebeur as David na die heiligdom toe gaan na die dood van sy kind. Hy gaan nêrens anders heen as kerk toe nie. En daar in die teenwoordigheid van God vind hy berusting. Want die Bybel sê hy het voortgegaan met sy lewe. Hy het sy ambtenare verbaas, want hy het kos gevra en geëet. As 'n teken, dat na die dood van sy kind, het hy voortgegaan met sy lewe, omdat God hom getroos het. En waar? In besonder, in die heiligdom van die Here. David sy kind is dood, maar God het sy siel verkoop. God het hom getroos in die oomblikke van sy kind se dood, omdat, luister wat het David geglo, julle. David het geglo dat sy kind wat dood is, kan nie terugkom na hom toe nie, maar hy is op pad na sy kind toe.
En Dawid, broers en susters, het in die Ou Testamentiese tyd gelewe, voor die tyd van Christus. En al is dit so, het koning Dawid tog 'n perspektief gehad oor lewe na die dood. Want hy sê, hy kan nie na my toe kom nie, ek is op pad na hom toe. Lewe na die dood. Dis die verhaal van koning Dawid, toe hy sy kind aan die dood afgestaan het. Ek wil vinnig na nog iemand verwys wat twee kinders aan die dood afgestaan het. Julle skoolkinders behoort dit te ken, as julle nog hierdie gedigte leer op skool, ek weet nie. Pistosius. Ken julle Pistosius, julle jong mense? Die befaamde digter. Hy het ook die 1933 Bybel vertaling gedoen uit die Grieks en Hebreeus. Hy het twee kinders aan die dood afgestaan en toe het hy 'n klomp gedigte gaan skrywe. En in een van die gedigte skrywe hy, Wiekus Ursula, hy sê, o die pyn gedagte, my kind is dood. Dit brand soos 'n pyl in my. Die mense sien daar niks van. Net die Heer alleen weet wat ek ly. Ek het vir julle gesê, my hart is baie seer saam met julle. Ek het vir julle gesê, my woorde beteken eintlik niks, want mense kan nie regtig sien wat in julle harte vandag aangaan, daardie pyl wat brand in die siel nie. Maar tog beskryf Dawid en Tosius se woorde hele omstandighede oor die pyn gedagte, ons kind is dood. Wiekus en Ursula, naasbestaandes, julle skoolmaats van Sebastian, onderwysers, almal hier vandag. Al het Sebastian afgesterf, Wiekus en Ursula, kan julle nou, soos Dawid, opstaan en hier uit die huis van die Here gaan. Julle kan gaan kos vra en gaan eet, as 'n teken en 'n getuienis dat ten spyte van dit wat gebeur het, met God by my kan ons aangaan met ons lewens. Ek weet nooit weer dieselfde nie. Dit sal nooit weer dieselfde wees nie. Nooit weer nie. Maar ergens, glo my, Wiekus, Ursula, sal julle weer die legkaartstukke by mekaar kry. Daar sal enetjie kort. Daar enetjie is nou uit hierdie lewe uit. Maar ons sal die stukke weer by mekaar kry in 'n prentjie vorm van ons lewe. En op 'n manier sal ons weer kan lewe tot die eer van die Here. Wat oor Sebastian se lewe en dood kom beskik het, so ook oor my in jou lewe. Wiekus en Ursula, geliefdes, jong mense, kinders, maats, gaan aan met julle lewe. Want Jesus het vir ons die dood oorwin. Ek wil vir julle sê, Wiekus, Ursula, gemeente, dit wat hier in die kerk lê vanoggend, in hierdie kus, is net die oorskot van Sebastian. Want soos ek gebid het, daar waar jy was, Wiekus, jy het dit aanskou. Daar toe hy gesterf het, die engele was daar, en hulle het hom gedra, tot die uur van dood, tot in 'n oogwink, oogknip,
by die Here in die hemel. Jesus is die opstanding en die lewe. Wie in Jesus glo, sal lewe. So Sebastian, omdat hy ook geglo het. Ek sluit af. Broers en susters, liewe gemeente, Wiekus en Ursula, met die woorde wat Jesus gesê het, en mag julle dit altyd saam met julle neem. Jesus het immers oor kinders die volgende gesê: laat die kindertjies na my toe kom en moet hulle nie verhinder nie, want die koninkryk van God behoort aan mense soos hulle. Amen. Kom ons, broers en susters, staan nou. Dan sing ons as 'n gebed, die millennium gebed. As die onsse Vader net anders getoon sê, dit is baie mooi, kom ons sing dit biddend en ten slotte. Genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God en die troostvolle werking van die Heilige Gees wees en bly met elkeen van julle nou en ewig. Amen. Baie dankie, jy kan sit.
Gemeente, vergun my net eers 'n woord van meegevoel namens my gemeente, ons kerkraad, my vrou en ons kinders, ook die kinders van ons gemeente, Lucas en Ursula, met die afsterwe van Sebastian. Meer as die woord van die Here, vanoggend kan ek nie sê nie. Dit is net ons bede, dat God julle op deur hierdie woord tot waarheid toe sal wees, en dat julle weer soos die tyd sal loop, daarom op 'n manier weer koers sal kry in julle lewe. Ons glo so, ons is daar vir julle, en almal wat hier vandag is, is julle steunpilare. Baie sterkte, mag die Here verder met julle wees. Dis 'n plesier, Lucas. Die familie het my gevra om die bedankings te doen, ek doen dit graag namens hulle. Ons wil graag van die geleentheid gebruik maak om die volgende mense te bedank in hierdie tyd van baie seer en pyn wat woorde nie kan beskryf nie. Ek neem kennis van die bedanking ten opsigte van myself, Lucas en Ursula, Letty en die Hervormde Kerk Rustenburg vir alles wat julle vir ons in so kort rukkie gedoen het, met 'n kort kennisgewing en leiding om alles makliker te maak in hierdie tyd. Baie dankie daarvoor. Dit is alles met liefde gedoen. Ons paadjie eindig nie hier nie vandag, Lucas Ursula. Ons sal nog die pad saam met mekaar vorentoe stap. Die Konnou, begrafnisondernemers, vir die bydrae en veral vir Kobus, wat self Sondag uit die erediens opgestaan het, toe hy die oproep gekry het. Jy en Wilna en die personeel is regtig vir enige familie wat weer tye soos nou dit makliker maak, en wat vir Rustenburg en gemeente 'n wonderlike diens lewer, en waar jy nie net nog 'n statistiek is nie. Baie dankie steeds vir julle wonderlike diens. Marissa, ons wil jou ook graag bedank vir alles. Jy's 'n engel op ons pad. En al wou jy nie gehad het ons moet jou bedank nie, of om jou naam te noem nie, wil ons jou hartlik bedank vir alles wat in hierdie tyd vir Lucas hulle gedoen het. Baie baie dankie. Verder wil ons ook almal bedank wat hier teenwoordig is en ook nie kan wees nie, maar in julle harte en wat ook live kyk na die roudiens, dankie vir elke boodskap, elke oproep, ondersteuning, meegevoel wat julle hierdie tyd vir ons as familie doen en wat julle vir ons dra. Ons wil ook graag laastens vir al die personeel van die ambulansdienste, die SAPS en ieder en elk wat Saterdag hulp verleen het, baie dankie sê, dit word opreg gewaardeer. Charmaine, jy wat die huldeblyk, die slideshow gedoen het rondom Sebastian se lewe, baie dankie ook vir jou, vir daardie werkie wat jy gedoen het. Jaco Diedriks, van Bus Africa, rondom die sekuriteit wat jy gereed het, dat al die voertuie veilig kan wees hier by die kerk, baie dankie Jaco, dit word waardeer. Dan, broers en susters, gaan ek dit sommer ook nou doen. Daar is so hulde blyk boekie. Dit gaan by die Lapa wees, hierna as ons gaan 'n teekie drink en 'n verversingkie geniet. Daar sal 'n boekie wees, maar as jy moet altyd vir ons kyk waar die boekie gaan wees op die tafel iewerste, dan kan die van u wat graag wil, wat daar in 'n boodskapie wil skrywe, dan kan julle dit ook daar doen. Dan, broers en susters, gaan ek so reël voor ek die ander geleentheid gee om hulle woorde te kom spreek. Omdat dit net 'n gedenkdiens is, het ek met die familie gereël dit wat ek by 'n graf gou sou doen het, as daar 'n graf sou gewees het. Dan, dit wat ek daar sou gedoen het, gaan ek by die voertuig doen, waar ons die laaste eer aan Sebastian gaan betoon. Nou, wanneer ons uit die kerk uit gaan beweeg, daar is nog ballonne wat daar aan die twee deure vasgemaak is. As jy graag 'n ballon wil neem, neem 'n ballon vir al die jong mense, sy maats, want nadat ek by die voertuig die verrigtinge en die formaliteite afgehandel het, gaan ek vir dit die geleentheid gee om 'n erewag te vorm van die voorkant van die voertuig tot by die hek waar die voertuig die terrein gaan verlaat. En dan wanneer die voertuig ongeveer in die middel van die
erewag is, gaan daar twee duiwe losgelaat word. Nadat die duiwe losgelaat is, kan jy dan die ballonne ook loslaat, ter ere van Sebastian se lewe, wat hy saam met hulle hier op die aarde gehad het. Ons red dit so, dan kan ons dit so afhandel. Dan vra ons ook, as daar van die mense is, wie se voertuie hier rondom die erewag gaan staan, of staan, die van julle wat graag die hoofligte net wil gaan aansit, sal dit ook waardeer word. Dit is maar altyd hoe ons geleer het van die ou dae af, hoe mense respek betoon teenoor die naastes wat 'n geliefde aan die dood afgestaan het. So u kan ook die voertuig se ligte net vir ons vir 'n oomblik gaan aanskakel. Ek het reeds die ballonne gedoen en die erewag, en as ek nou na my papier kyk, dan dink ek nie ek het hier wat die reddings aanbetref iets uitgelaat nie. Dan gaan ek nou eers, dis wat die bedankings en die orderreddings aanbetref, dan gaan ek nou eers vir Marianke Pretorius, dit is die voogonderwyseres, geleentheid gee om 'n woord te kon spreek namens die klas en skool. Ek wil vir jou om die plan te skakel. En die sonfit. Hier is maar net vir die streaming wat hulle doen. Hier, ja, ek wil vir jou my hart is seer om voor julle almal hier te staan en hierdie dag toe te wen, Sebastian. Ons moet vandag vir Sebastian groet. Iemand wat so vinnig weggeneem is. Alhoewel ek Sebastian net 'n kort tydjie geken het, wil ek graag vandag nie net fokus op die hartseer nie, maar wie Sebastian was en die impak wat hy gemaak het. Sebastian was stil in die klas, maar hy het altyd hard gewerk. Hy het nooit teruggestaan vir harde werk nie. Sebastian was baie passievol oor Apex en ander verskillende games soms sy maats. As jy graag Sebastian wou laat praat, moes jy net daardie topik opbring. En dan laastens, Sebastian was liefdevol. Alhoewel hy dit nie hardop gesê het nie, kon ek sien hoe lief hy was vir sy vriende. Hy het soveel liefde en respek gehad vir sy klasmaats. En in sy eie stil manier het ek ook sy liefde gevoel. Ek het baie van Sebastian afgeleer. Woorde is net vir 'n oomblik, maar jou aksies hou vir 'n leeftyd. Goodbye is not forever. Goodbyes are not the end. It simply means we'll miss you and so we meet again. Namens ons hoof, mevrou Potgieter van Bersig Akademie, die personeel en Graad 9A, wens ons Sebastian se familie alle sterkte toe. Sebastian, ons gaan vir jou mis. Baie dankie. Dan die ander plek. En dit word die naam is dit is. Goeiemôre familie en vriende. Dit is vir my vandag groot eer om hier te staan as vriendin van Wikus en Ursula en sy familie. Ek is nie vandag hier om sy heldeblyk te lees aan elkeen van julle nie. Ek is ook sy stem. En ek gaan dit met doen aan die beste van my vermoë en ook met die emosie en sy gevoelens wat Wikus hier aan julle wil oordra. Ursula, dankie vir alles wat jy as moeder vir Sebastian, jou gogga, gedoen het. Sy mooi persoonlikheid, sy maniere, sy respek en liefde vir mens en dier en ook vir al by konflik hanteer het. Baie kon by hom leer en dit 'n voorbeeld vir ander. Dit is toe te skryf aan die moeder wat jy is. Dit is wat 'n mooi mens
hy is en wat ons almal mee kan saamleef om die groot leemte te vul wat hy in almal se harte nalaat. Ursula, ek vra om verskoning dat ek jou gefaal het as vader vir Bassie en nie altyd daar was nie. Dankie vir alles wat jy vir ons seun gedoen het. Aan die familie, een en elk het 'n rol gespeel in sy lewe, soos almal teenwoordig en die wat nie hier kan wees vandag nie. Hy het elkeen ter harte geneem. En dit het ook deel van sy karakter en persoonlikheid gevorm. Die wêreld het meer van die man, Bassie. Ek noem hom 'n man, want in vandag se lewe en wêreld het ons manne met sy eienskappe om die wêreld 'n beter plek te maak. Dankie vir elkeen wat sy legacy sal help voortleef in ons lewens. Aan sy vriende, Sebastian het altyd met groot lof van sy vriende gepraat en het hy altyd lekker gelag as hy my vertel het van wat hulle alles altyd gedoen het. Natuurlik alles goeie goed. Sal niks verklap nie. Sal tussen my en Bas bly. Dankie vir die menswees wat jy in hom uitgebring het. Chantel, my lewensmaat, wil ek net dankie sê vir die pad wat jy met ons gestap het. Al was het soms moeilik en ook nou en wat nog voor lê. Jou ondersteuning en liefde dra my. Baie dankie. My liefste Bas, my seun. Ek is bitter baie jammer, my kind, dat ek nie daar was vir jou nie. En jou nie kon bystaan in die tye wanneer jy my die nodigste gehad het nie. Ek weet ek sal dit nooit kan regstel nie, maar tog het jy my verbaas met al jou liefde en respek wat ek van jou ontvang het. Jy het elke keer 'n glimlag op my gesig gesit met die bietjie invloed wat ek in jou lewe gemaak het. Daarom is en het jy my 'n baie trotse pa gemaak. Die manier wat jy my aangespreek het, was altyd met respek en so ook ander. Maar as hulle jou beter geken het, sou hulle besef, dit was nooit disrespekvol nie. Dit is net hartseer dat jy die laaste dag van jou lewe nie met almal kon deel nie. Dit was baie spesiaal. Bas, my seun. 'N dag wat met 'n hoogtepunt begin het en baie tragies geëindig het. Daar is so baie vrae soos wat moes gebeur en nie moes gebeur het nie. En die hoekoms. En dit worstel ek elke sekond van elke minuut nou deur sonder dat ek antwoorde sal kry. Daar is so baie wat ek ook uitgemis het in jou 15 jaar, deur nie altyd daar te kon wees nie. En die besef, nou dat jy nie hier is nie, wat ons nog alles kon doen, tref my elke oomblik as ek terugdink. Laity, ek is baie jaloers op liewe Jesus, dat hy my planne vorentoe, saam met jou, in die wiele kom ry het. Ek weet jy wou 'n vlinier word, maar nou het liewe Jesus vir jou 'n engelvlerke gegee om vir altyd die beste piloot te wees en vir ewig in ons harte te vlieg. Gaan jou baie mis, liefde pa. Ek sal uit af met die volgende
aan Vitus, Ursula en familie. Wanneer jou woorde op is en die trane oor jou wange rol, is daar net een wat werklik verstaan. Jesus ons vertrooster, wat saam jou huil en jou nooit alleen sal laat nie. Amen. Baie dankie. Ek weet ek nou so reel dat ek nou die name van die draers lees wat die kus in die kerk het geneem en die donaste familie voor achter die kus. Terwyl die kus nou buiten probeer sal in die gemeente gaan staan, die draers wat as die lief in het opstaan en die kus opstaan, is Frans wat daar is. Megan Davies, Inge Nievenhuis, Emmy Nievenhuis, en Uta Nievenhuis. Gemeente, want dan ons kreeg mekaar daar buitenkant, ek was misgejaagd, ek was genoeg tijd vir alles, as ek my meer nieuwslande wat doen, as die vruchting klaar op die voeten is, dan is dat in die tijdje van die weer gewacht of volgende kan die gemeente vir die staan is. So dan gaan rechts met die Goed, broers en susters, ek gaan so hard praat as wat ek kan. Ek gaan eers hier dan nou, waar ons die laaste eer aan Sebastiaan gaan betoon, vir ons uit Psalm 23 lees. Dit is die Psalm van David, die Heere is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen by velde, hy bring my by waters waar daar vrede is, hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want u is by my, in u hande is ek veilig. U laat my by 'n feestmaal aansit, terwyl my teestanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas, ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lang by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lente van dae. Wiekus, Ursula, geliefdes, wanneer ons hier vandag by die gedenkdienst van Sebastiaan is, dan is ons nie net bewus van sy eie afsterwe dood nie. Maar wanneer ons by 'n begrafenis en 'n gedenkdienst is, dan moet ons ook bewus raak van ons eie kortstondige lewe op hierdie aarde. Ons moet allemaal weet, ons is nie bestem om hier vir ewig te lewe nie. En daarom het David iets daarvan gesê, Wiekus en Ursula, dat ek weet, hy kan nie terugkom nie, maar ons is op pad na hom toe. En daarom, deur Jesus Christus, moet julle onverwaardelik glo, dat Sebastiaan so ook my en jou dood, 'n oorwonne dood is. En Sebastiaan en ons opstanding is 'n werklikheid. Daarom sal ons nie treur soos hulle wat geen hoop het nie. Ons is hartseer,
En ons siele is maar verweer. Maar ons weet daarom een ding. Die Here lewe en ons met hom. Nou en altyd. Ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Laat u koninkryk kom. Laat u wil geskied soos in die hemel so ook op die aarde. Gee ons vandag ons dagse brood en vergeef ons ons sonde soos ons ook die vergewe wat teen ons oortree. En laat ons nie in die versoeking kom nie, maar verlos ons van die bose. Want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Wiekus en Ursula, geliefdes, en alles wat ons hier vandag gesê het, wil ons nou vir Sebastian sê, stof is jy, en tot stof sal jy terugkeer. Amen. Ek gaan nou vir Wiekus hulle die heel naaste die geleentheid gee om eerste die laaste eer te betoon, daarna die gemeente, en dan soos julle hier verby beweeg, kan u sommer op 'n plekkie gaan staan, terwille van die erewag. Die heel naaste familie gaan heel op die punt staan, maak maar net daar vir hulle 'n plekkie asseblief. Ons beweeg hier vandaan in die erewag. Baie dankie. Thank you.